Nou sê hy, en ek is jammer ek staan stil by die goed, maar dit is so belangrik. En op die vleuel van gruwel staat daar 'n verwoester, dis die vredemaker, die paus wat in die tempel gesit, wat hom nou openbaar as die anti-kris. Hy sê, sal hy wees. Die anti-kris gaan homself openbaar. En wel tot aan die einde. Aan die einde van wat? Aan die einde van wat? Aan die einde van die groot verdrukking. Maar nou sien, nou moet sê John Hagee en die ander ou sê, hier begin die groot verdrukking, want hierso aan die einde is mos nou die slag van Armageddon. Nee. Die wederkoms vind hier plaas. Dan word die bruid weggetrek. Dan volgens die Bybel is daar nog 1200, ek skryf my hand nou hiernatoe, 1290 dae, Daniël 12 vers 11, plus Daniël 12 vers 12, 1335 dae, 2625 dae. 7 jaar en 105 dae. Hulle het nie 'n clue wat dit is nie. En so het die Rooms-Katolieke Kerk ons wie protestante was en die protestante godsdiens onder 'n verblindende dwaal geleer, en ons het al die jare was ons geleer gewees dat die verbond word gebreek in die middel van by die sluiting van die verbond, sodat hulle 7 jaar kan hê. Want as hulle 3 en 'n half jaar, John Hagee, pastoor John Hagee, 3 en 'n half jaar opgebruik het. Hierso. Hy praat nie eers oor die vals vrede tydperk nie. "Oh, it's a white judgment throne of God where all the church will appear." Verstaan? Nee, dis nie waar die wat judgment throne is nie. Die white judgment throne is by net voor die slag van, net na die slag van Armageddon, wat nie eers hier is na 7 jaar nie. Hy's daar. Nou glo ek ek het hier bekommerd, ek het hier om te dink, maar gaan lees wat sê Daniël 9:27. Tel daai twee getalle bymekaar. Want daai twee getalle speel nie 'n rol van waar die verbond gesluit is nie. Want hierdie eerste, die lees ons dit dan. Hulle is 'n tyd van vals vrede, 1200 en 60 dae, Daniël 9:27, wat eindig gaan verkort na 1230 dae toe. Volgens Daniël 12 vers 11 en Daniël 12 vers 12. Jahwe gaan hierdie vals vrede tyd met 30 dae korter maak. Hoekom? Vir die Christendom, vir die kerkewêreld. Die ouens wat sê as die verbond gesluit word, dan gaan ek wag 1260 dae, 3 en 'n half jaar, dan gaan ek my bekeer, want Daniël 9:27 sê, dan gaan die wederkoms plaasvind. Hy maak dit korter met 30 dae. Hy het 'n surprise vir daai ouens. Hulle gaan nog dink daar's nog tyd oor, want hy het klaar gekom vir die bruid. Dan moet hulle die merk vat. Wel aan die einde, hy sê, 'n verwoester wees tot wel aan die einde van die groot verdrukking. En wat vas besluit is, die Bybel sê, onthou ons het dit gelees laas week. Hy is nie 'n mens dat hy kan of sou lieg nie, sal hy iets gesê het en dit nie waar maak nie. Wat sê hy hierso? Dit wat vas besluit is, volgens die bonatuurlike geopenbaarde woord van Jahwe, sal oor wat woes is, die groot verdrukking uitgestort word. Hy gaan dit uitstort. Dit is wanneer alles tot 'n einde sal kom by die slag van Armageddon. Kry my boek, Is dit Armageddon? So A4 boek, so rooi boek, so dik boek. Amper 500 bladsye, 460, 450 bladsye. Kry hom, al die inligting en die grafiek is daarin. Kry die 2 sedels tot die boek van Openbaring, maar kry sommer vir jou 2 bokse seatbelt saam, want jy gaan net jou stoel uitval.